Morgen vrienden, ik heb onlangs voor jullie gevraagd om een stemming te doen. Jullie hebben allemaal gezegd, wanneer ons op 100 YouTube intekenaars kom, dan moet ik een vark pens maken. En vrienden, wie jullie toe ook vanochtend kyk, toe sien ek, ek is op 139 mensen op mijn YouTube kanaal. Ek is op bijna 400 Facebook followers, so ek sê vir jullie allemaal baie dankie. Vrienden, ons het hier so 2 kilogram porkbelly. Die eerste ding wat ons gaan doen met de porkbelly is, ons gaan een stukje handdoekpapier vat, of een servet soos in die geval. En die eerste ding is, jij gaan seker maak, jy maak hier die porkbelly, ek gaan nog maar van porkbelly praat, lekker droog. Sy vel moet lekker droog wees, vooral als jy een lekker bros bokant wil hê. Vriende, een porkbelly het ek achtergekom, is ook maar een moeilike ding om netjies op te dien. So, ons gaan hom gauw score, maar dis belangrijk wanneer jy hom nou score, dat jy hom sommer correct score vir opdiening. Vriende, so ek snij hom nou net lekker deur die vel. Wanneer het klaar is, dan wil ek hom in netjiese blokke vir die mense opdien. So ek hou daarvan om hom so deur te sny. Ag vriende, en dan gaan ons hom net in sulke lekker rowwe reepe sny. En hierdie rowwe reepe gaan nou heerlike bros bokant veroorsaak. Vriende, en al wat jy nou gaan doen is, jy gaan doodeenvoudig een bietjie sout oor hom gooi oor sy bokant. Jy gaan lekker swart peper bo oor hom sprinkel. En dan vat jy met die vark werk fennelpoeier. Baie lekker. Ek het hier byvoorbeeld 'n eetlepel van dit gevat. Ons gaan hom lekker dik oorstrooi. En vriende, wat ons nou gaan doen is, ons gaan hom lekker in die vleis in wrywe. Ek gaan sommer so die onderstes so aan die onderkant sit. Vriende, en nou is hy reg om in 'n pan in te gaan, wat ek aan die onderkant lekker met olyfolie gesmeer het, en die vleisgedeelte gaan nou so binne in die pan lê. Ek het in die tussentyd die oond op 230 grade Celsius gesit om lekker warm te raak, vriende. Hy is nou op temperatuur, so ek gaan nou vir die volgende 30 tot 40 minute hierdie porkbelly in die oond sit, sodat sy kors eerstens lekker bros gaan word. Vriende, hierdie porkbelly het nou so vir 40 minute gebraai teen 230 tot 240 grade Celsius. Ons gaan gou kyk hoe hy lyk. Hy moet soke lekker, amper soos springmielies, moet sy vel mooi maak. O, dit lyk fantastisch, vriende. Ons het hier so al klaar, soos julle kan sien, 'n lekker bros en krakerige porkbelly. Wat nou noodzakelik is, is ons sit hom nou terug in die oond. Maar ons gaan nou die oondse verstellings na bak toe verander en ons gaan die temperatuur afdraai na net so 160 grade Celsius toe. Vriende, hierdie porkbelly was nou vir 'n uur lang teen 160 grade in die oond gewees. Ek het in die tussentyd reg gekry 250 ml hoenderaftreksel, so wat 100 ml wyn. Ons het hier so lekker vars knoffel, gemmer, 2 opgekapte uie en wortel. Ek gaan nou gou die porkbelly uit die oond haal. En vriende, soos julle kan sien, hy lyk absoluut ongelooflik lekker. Ek gaan nou die porkbelly wat besig is om sag te word hier sit. En wat ek nou gaan doen is, ek gaan gou die uie hier sit. Ons krap die gemmer sowel as die knoffel uit. Ons sit die wortel hier so by. Vriende, ons rol het sommer so lekker rof deur mekaar. Ons voeg die hoenderaftreksel in, die wyn in, en nou gaan ons dit net lekker deur mekaar roer. En al hierdie goed, vriende, sit ons nou so half van die middel. Nou vat ons die porkbelly en ons sit dit hier op. En nou sit ons dit net so vir die laaste uur en 'n kwart terug in die oond. Maar wat ons wil hê, vriende, is 'n porkbelly wat super sag, crispy en baie lekker gaan wees. Oor uur en 'n kwart haal ons hom uit en dan gaan ek vir julle wys wat het ons verwag. Vriende, die porkbelly is nou omtrent 3 ure in totaal in die oond gewees. Ek gaan hom nou gou uithaal en hom vir 15 minute laat rus. Soos julle kan sien, is dit hoe die porkbelly nou lyk. Kyk net, hy lieflike juices.
Ongelooflik lekker. Vrienden, ons sit hom hier een kant. Ons gaan in die tussentijd gauw een stukkie poelie oor hom sit. Sodat die varkpens een bietjie kan rus. En in die tussentijd, vrienden, het ek nou heerlijke skorsie, sowel as kapok aardappels gemaakt. En hier die lieflike besigheid gaan ons nou van een sausie maak. En dit gaan ons saam met ons varkpens, kapok aardappels en skorsie geniet. En al wat ek nou doen is, ek sit basis hier die heerlijke uie wortel en baie van hierdie vleissause binnen in hierdie versapper. Ek gaan dit dan lekker versap. Vriende, die sausie is versap. Soos julle kan sien, het hy 'n wonderlike groente kleur, maar al die vleissappe, die vetterigheid van die varkpens, is lekker in die sausie vastgevang. Ons sit 'n heerlike skepie van hierdie kapok aardappels in 'n skorsietjie in 'n bord. En die varkpensie is nou gereed om gesny te word. Op die kepe wat ons in die begin gemaak het, sny ek nou net deur. Vriende, hy is soos julle kan sien doeksag, baie lekker. Hoor net hoe kraak hy, hy is bros. En vriende, nou sit jy 'n kleinere porsie in, want hy is maar redelik ryk. Baie lekker, baie geurig. En vriende, nou geniet jy net jou varkpens met 'n heerlike sousie oor hom. Skoon heilige moedersmelk. Vriende, baie lekker. Ek is seker julle gaan dit geniet. Lekker slaap.